Hallo, ek is Ronel Bezuidenhout en dis 'n groot voorreg om jou hier te kan groet vanuit Groot Brakrivier in die Suid-Kaap. Dit het regtig gebeur. Die einde van die jaar het aangebreek. En nou is dit die groot wag, die groot gereedmaak. Helaas is dit ook die groot irritasies en die groot ongeduld, want alles raak besiger en dit voel asof die lysie langer word. Maar wat sou gebeur as ons een van die belangrikste tye van die kerklike jaar in die proses by ons laat verbygaan en dit deur ons besig wees? Daarom noem ek juis hierdie reeks die kuns van wag, want dit is waaroor Advent gaan. Dis nie die kuns van gereed maak op pad na Kersfees toe nie. Dis die kuns van wag dat God se beloftes sal realiseer. Al lyk en voel dit nie vir ons so nie. Die kuns van wag noem ek ook heilige wag. Advent is hierdie tussentyd vir mense. Ons is nog nie waar ons moet wees nie, maar waar ons is waar God ons wil hê. En in hierdie wagtyd is daar 4 dinge wat van ons gevra word. Ons is die draers van hoop. Ons is die bringers van vrede. Ons is gevul met die vreugde van engeletale. En ons word geroep om lief te hê soos wat Jesus lief gehad het. Hierdie is die 4 beginsels van Advent en dis wat ons in hierdie heilige wagtyd inoefen. Ons leer om weer met nuwe hoop te leef. Ons leer om nie ons vrede op plekke te plaas waar vrede nie hoort nie. Ons leer om met vreugde te leef, selfs wanneer die trane vloei. Ons leer om met liefde te dien. Met hierdie 4 trefwoorde in hierdie 4 weke nooi ek jou uit om rustig te raak en om die kuns van wag in te oefen. Dis 'n gratis bediening. Ek bied dit vir enige een aan wat dit wil gebruik. Natuurlik kan ek nie sonder mense wat dit vir my moontlik maak nie. En daarom gee ek altyd my bankbesonderhede vir donateurs wat wel 'n bydrae kan maak. Hoe werk dit? Jy reageer net op die selfoonnommer hier aan die onderkant. Laat weet ons of jy jou boodskap in die oggend of in die aand wil ontvang. En dan kry jy dit per WhatsApp. Dis 'n kort en kragtige boodskap, bedoel vir deurleefde gelowiges. En dit is bedoel vir jou om te deel met ander. Mag Advent van 2025 meer wees as net 'n voorbereidingstyd op pad na Kersseisoen toe. Mag dit vir jou 'n heilige wag wees. Ek sien uit daarna om die reis saam met jou te leef.